Ek groet jou op hierdie baie geseënde wonderlike dag. Baie baie welkom. So kort gedagtetjie wat ek net met jou wil deel rondom ons tye en ons is glad nie tye wat ons gaan ons dienstye wat ons gaan aanpas nie, maar daar's net aankomende tye wat bygevoeg gaan word. Dinsdag en donderdagoggende 10:00. Ek wil hê jy moet kennis neem. Dinsdag en donderdagoggende 10:00. Is pastoor Dries van Tonder op, waar hy met sy program hier op die lig gaan deel, en dan sondagmiddag, elke sondagmiddag, om hom by 5:00, gaan hy volwaardige diens hou, waar hy die evangelie gaan preek, en dan gaan ek ook sy TikTok blad opsit, waar u net kan gaan op die link en u kan inskakel saam met hom. So neem kennis Dinsdag en Donderdag om 10:00 die oggend en dan Sondag middag om 5:00 gaan pastoor Dries op wees en dan ons tye is gewoonlik in die oggende, daar sal sekere tye in die oggend wees wat hy ook die gedagte vir die dag sal bring. Ons maar, dit is maar net tye wat aankomend bygevoeg word. Verder by alles precies dieselfde, en ek noem dit net graag vir u, gaan kyk op ons blad, share dit, deel dit met iemand, nooi iemand om in te skakel, om deel van dit te wees, wat die Here in hierdie tyd, in hierdie uur wil doen, ons bereik letterlik dat duisende mense deur hierdie blad. Media platform wat die Here vir ons geskep het en ons bou voort op hierdie wonderlike werk wat ons begin het. Mag die Here u seën, mag u mooi en 'n wonderlike dag hê. Ek sien u môreoggend om 9:30 op die lig en ek gaan die link vir u uitstuur. Ons sal ook die links van pastoor Dries uitstuur met die tye wat hy gaan bedien as ook die sonoggmiddag boodskap. Baie vrede vir u. Ek groet u. Totsiens.